Goeiedag Boetas, baie welkom bij week 1 van ons mannenbediening sessie. Ons sien verskriklik uit daarna om hierdie pad saam met julle te stap en dis lekker om hier saam met julle te wees. Welkom Henny, ook aan jou. Pieter, dankie. Wat 'n voorreg om saam met julle dan ook vandag te wees. En ja, ek sien uit om dit wat die Here op my hart lê rondom hierdie skrifgedeelte nou in hierdie tydstip van my lewe met julle te deel. Baie dankie. Ek moet sê in my voorbereiding het daai vers uit Psalm 23, veral die een wat sê, al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, weer by my opgekom. Daai dal van doodskaduwee, daai vallei, ek beleef dat ons tans in daai vallei belewenis is, as 'n mens dit so wil stel. Daai vallei waar ons tans bekommerd is, bekommerd oor ons werk, bekommerd oor ons families, bekommerd oor die toekoms, bekommerd oor finansies, en met hierdie bekommernisse, bring dit angst bij ons, dit bring vrees bij ons, maar bloot net vir daai rede dat ons nie beheer het oor wat tans besig is om met ons te gebeur nie. Boetas, en uit die staanspoor uit, dink ek wil ons graag 5 belangrike aspekte met julle deel in hierdie tyd van bekommernis. En kom ons stel dit as ons reëls vir die tydperk wat ons hierdie pad saam gaan stap. En ons hou dit makkelijk. Die eerste ene is, kom ons fokus net op vandag. Moenie bekommerd wees oor dit wat kom nie. Ons fokus net op vandag. Ons doen dit wat ons vandag kan doen. Die tweede ding wat ons julle uitnooi is, praat elke dag met God. Gaan in jou boekamer, deel met hom in 'n oop gesprek oor jou vrese, oor jou drome. Praat elke dag met God. Die volgende ding wat ons julle wil uitnooi is, praat met manne van God. Kry daai manne met wie jy kan gesels, eerder as manne van die wêreld. En Boetas, daar gebeur soveel goed in die media elke dag. En ons, as jy daaroor wil praat en jy het 'n klomp goddelike manne om jou, laat julle liewer die positiewe daarin raak sien. Die vierde ding wat ek wil uitlig is, erken in jouself jou vrese, maar herken dan daardie vrese ook teen hierdie groep goddelike Boetas. Deel met hulle. Want sodra ons deel, dan sny ons Satan se hande af. Hy het nie meer hou vas op jou en dink dis iets wat jy in die donker doen nie. So manne, erken daai vrees teenoor 'n ander boeta. Die laaste ding wat ek met julle wil deel is, kom ons vervang liewer negatiewe gedagtes met positiewe gedagtes. En onthou, God is betroubaar. En onthou, God is groot. En vir jou wat vir hom lief het, sal hy nooit ooit laat gaan of teleerstel. Pieter, ja, my gedagtes loop wyd as jy hierdie 5 punte aanraak. As 'n ou dink aan Matteus 6:23, maar as jy jou oë nie deur God laat instel nie, maak jou oë jou lewe donker. As daar geen goddelike lig in jou lewe skyn nie, is dit regtig nag binne in jou. En is so waar as jy praat rondom die fokus op vandag, as ek nie die woord van God in my lewe gebruik as 'n filter om na die lewe te kyk nie, wat kom in? Net die donker van die lewe. Ja. Maar die oomblik as ek die woord van God as 'n filter het, waarmee ek kyk na die lewe, kan God se lig steeds in my lewe kom. En dan die praat met God elke dag. As daar nou een ding is wat ek in hierdie tyd geleer het, van COVID, is dat ek en jy tyd het. Dis ons keuse hoe ons dit gebruik. Ja. Jesus stel die voorbeeld, Matteus 14, toe almal weg is, het Jesus alleen teen die berg opgeklim, om te gaan bid, en daar het hy gebly tot laat in die nag. Ek en jy moet by die Here se voete sit, solank dit nodig is. Ek moet bieg, in die verlede het my horlosie bepaal, wanneer is die tyd, maar nie meer nie. Soms moet ek nou ook tot laat in die nag, maar net by die Here se voete sit, tot dit klaar is. Praat met manne van God, herken jou vrees teenoor sulke manne. Die mooiste voorbeeld vir my in die woord, is die van Samuel en Eli. 1 Samuel 3, Eli sê toe vir Samuel, gaan lê, en as hy jou weer roep, sê jy, praat maar, Here, die dienaar luister. En Samuel het weer op sy plek gaan lê. Ek en jy kan manne in ons lewe gebruik, om deur hulle ook die stem van die Here meer en helderder te hoor. En ek nooi jou uit, as jy nie daardie manne om jou het nie, skaar hulle om jou, vir die reis van die lewe. Dis nie 'n alleen reis nie. En toe jy sê vervang negatiewe gedagtes met positiewe gedagtes, Psalm 23 aanhaal,
Psalm 23 vers 2 het ook bij mij opgekomen. Hij brengt mij bij waters waar daar vrede is, die bekende vertaling. Maar die boodskap vertaal het een beetje anders. Omdat die Heere bij mij is, bekommer ik mij niet. Wanneer ik moedeloos word, laat hij mij die leven weer anders zien. Hij geeft inhoud aan waters waar vrede is. Daar bekommer ik mij niet. Daar word ik wel moedeloos, maar ik laat God toe om mij die leven anders te zien. Inderdaad, so belangrijk, Pieter. Oh, en ik dank je dat je dit voor ons so mooi toelig met die extra skrifgedeeltes. Ik moet zeggen, die twee wat ik laatstens wil bijvoeg, als we nou afsluit met die 5 punten, is hierdie twee belangrijke skrifgedeeltes. Boeddhas, lees dit gereeld, skryf dit op jullie harte en laat die Heere dier die Heilige Geest dit levend maak by jullie. Luister naar die volgende twee skrifgedeeltes. Die eerste ene, Matteus 6:34. Boeddhas, moet dus nie oor more bekommer nie, want more bring sy eie bekommernisse. Elke dag bring genoeg moeilijkheid van sy eie. Die volgende skrifgedeelte wat ik met jullie wil deel en ik wil jullie daarbij los, is Filippense 4 vers 6 en 7. Moet oor niks bezorg nie. Maak alles in jullie begeerte dier gebed, dier smeken en dier dankzegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor jullie harte en jullie gedagtes die wacht hou in Christus Jesus. Waters waar vrede is. Waters waar vrede is. Baie dankie daarvoor, Henny. Daar is hy. Maar Boeddhas, ek dink, ons het in die eerste gesprek gesê, ons is hier op aarde, maar ons is in een oorlog. Ons is in een strijd. Dit is niet een fysische strijd, soos een oorlog op die grens nie, maar dit is een fysische strijd tegen die geeste, die machte en die gesagte wat daar heers. En ek dink, ons gaan hier die volgende paar weken gaan ons gebruik om onszelf als mannen voor te bereiden. Vir hierdie strijd, waar ons betrokken is. En dit gaan ons doen met een praktische toepassing vanuit die skrif, uit die Efesiërs 6, vanaf vers 11 tot vers 18. Ons het laatste week dit reeds genoemd, die wapenrusting van God. En kom ons herhaal net gauw weer vers 11. Vers 11 sê, Boeddhas, trek die volle wapenrusting wat God vir julle gee, zodat julle op julle pos kan blijven, ondanks die lustige aansla van die Bijbel. So Boeddhas, kom ons berei onszelf voor. Kom ons trek hierdie wapenrusting aan en kom ons verstaan elke aspect van hierdie wapenrusting, zodat ons dit ook kan doen in die gees. Onthou, ons gees, ons strijd is in die gees. So, kom ons kyk na die eerste wapen wat tot ons beskikking is. Die eerste wapen vandag, die gordel van die waarheid wat julle om julle heupe moet dra. En als ik dit hoor, Henny, dan vraag ik voor mezelf, wat is die gordel? En wat is die doel van die gordel? En dan vat ik mij terug naar mijn jaren toen ik dienstplig gedoen het. En ik mezelf aangetrek het recht voor die oorlog, zoals wat ons opgeleid is. Dan onthou ik, mijn webbelt wat ik gehad het, het plek gehad voor die extra magazijnen, het plek gehad voor een handwapen. En dit was die kern wat mijn hele uniform, mijn hele uitrusting bij elkaar gebring het. So, voor mij ongelooflijk belangrijk. Pieter, inderdaad, Paulus verwijst in zijn brief naar die gordel van waarheid. En dit is interessant, hij als gevangene was aan een Romeinse soldaat vastgeketen. Ja. So hierdie beeld wat hij gebruikt was een beeld wat hij praktisch en fysisch beleef het, letterlijk elke dag. Want daar die soldaat aan wie hij vastgeketen was, moest in die ochtende dan sy wapenrusting aantrek vir die dag. En daar het Paulus gesien, hoe werk dit, die gordel en die borsharnas. Die Romein het gesê, daar is twee plekke op die lichaam, waar jy noodlottig verwond kan word. Die eerste was die onderlijf, en dan die tweede die boorlijf, hier rondom die hart en die longe. Vir die doel van die onderlijf, om daar die noodlottige verwonding te voorkom, het die gordel dan diens gedoen. Dit was een baie breër gordel, soos ons dit vandag ken. Ja. Maar daar die gordel het dan daar die Romeinse soldaat beskerm, dat hij niet daar verwond kon word nie. En Paulus sê, hierdie gordel stel ek gelijk aan die waarheid. En die waarheid, sê hy, is die woord van God. Ons lees daarvan in 2 Timoteus. Die hele skrif is deur God geïnspireerd en het groot waarde om in die waarheid te onderrig. Ja.
Nou, wat doen hier die waarheid? Wat doen die woord? Dit bestrijdt dwaling. Dit stel die verkeerde recht. Dit gee leiding voor een rechte levenswijze. Dit kweekt het aan. Zodat die man wat in dienst van God staan, volkomen voorbereid toegerust zal wees voor elke dag zijn goede werk. Ja. So Paulus raakt een paar belangrijke dingen aan. Hij kon zeggen: kom ons twijfel niet. Die waarheid is die woord van God. En daar die waarheid moet die goede teenvoeter wees voor die meest algemene plan van Satan. En wat is dit? Om die leer in my en jou leven te kom vestig. En Paulus sê, as ek en jy elke dag begin as manne van God, om hierdie waarheid, die woord van God, om te omgord, as een gordel te dra, dan kan ons nie net vaststaan nie, maar ons kan Satan sy listige planne teewerk. En kom ons vergeet ook nie, Pieter, die swakhede wat ek en jy maar in ons vlees dra, is ook maar vir Satan een nuttige middel om te gebruiken in ons leven. Dink maar net, leens in hierdie tyd soos, weet jy wat, jy is nie goed genoeg nie. Weet jy wat, as man jy het dit nie om te maak wat nodig is, om vir jou gesin te verzorgen. Nie. Ja, dis een leens. Ons kan so aanhou, hoeveel leens is daar nie, wat die wereld na my en jou te bring nie. En om daar die leens teë te staan, sê Paulus, begin die dag, omgord jou met die woord van God. Ja. Dankie Eni, dankie ook dat jy dit so mooi vir ons uitlig. Boetas, en die interessante ding dan is die vraag, hoekom begin Paulus heel eerste met die gordel van waarheid? En ek dink dis precies wat jy nou vastgevat het Eni. Dit gaan oor die feit dat die woord van God die waarheid bevat wat ons nodig het vir enige stryd elke dag. So dit is hoekom hy nommer 1 is en hy is deel van die belangrikste. Dit herinner mij ook aan die skrifgedeelte uit Efesiërs 4 vers 13 en 14. En hy gaan as volg. So sal ons uiteindelik allemaal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons, sy kerk, soos een volgroeide mens wees, so volmaakt volwassen wees soos in Christus. Dan sal ons nie meer kinders wees nie en ons sal nie meer op golwe op en af en heen en weer geslinger word deur elke wind en deur elke dwaalleer van vals leraars wat ons met slinksheid en listigheid op dwaalweg probeer voer nie. So, ons kan regtig nie die waarheid van die woord vat en as ons dit omgordel, dan weet ons dat die waarheid is nabij aan ons lyf. Pieter 1 Petrus 5 vers 8 en 9, weerstaan die duivel, God gee die kracht, wees nuchter, wees wakker, julle vijand, die duivel loop rond soos een brullende leeuw, op soek naar iemand om te verslind, bly standvastig, in die geloof, staan om tee, en moet nie vergeet nie, dwars deur die wereld, moet julle medegelowiges dieselfde soort leiding verdier, ons kan nooit ons waak verslap nie, want Satan soek altyd vir 'n geleentheid, om ons te vernietig. Ja. Paulus het 'n samenvattende oproep aan sy gemeente, en hy sê, as ek vir julle een ding kan sê, wees waaksaam, ja. Staan vas, ja. Wees wakker, moenie in dit nie, moenie insluimer of slaap nie, hy sê nee, God gee die toerustende kracht vir julle, sy kinders, maar jy moet vasstaan, jy moet op jou pos bly, en hierdie gedeelte wat ons vandag hanteer het, is die eerste stap in vaststaan op jou pos wees, is om dageliks die gordel van waarheid aan te trek. Terug by verlede week, daar die beeld van Saving Private Ryan, die amfibiese troubadour, toe hy so uitrol op die strand, en die voorste deur sak, hierdie jongmanne was nie voorbereid nie, en die vyandelike vuur het hulle gewoon het afgemaai. En iets daarvan wat Paulus in sy gemeente sê, en kom vanoggend tot my en jou, as man, wat die Here dien, wees voorbereid. Daar wacht vir jou vandag een brullende leeuw, maar jy kan vaststaan, jy kan om tee staan, as jy korrek geklees, beginnende, by trek die gordel van waarheid, die woord van God aan, elke dag. Ja, dankie ook vir dit, Henny. Dit, ter afsluiting, denk ek, wat ons hoor hier, is manne, boetas, dit is ons plig om die waarheid te ken.
Dit is ons plig om die waarheid naar ons huis toe te brengen. Want als ons dit huis toe brengen, dan gaan ons families die waarheid bij ons leer. Ons kinders gaan die waarheid bij ons leer. Die waarheid gaan ons familie, ons verlengde familie, ons vriendenkring en ons gemeenschap begin aanraak. En die waarheid gaan ons allemaal anker in die waarheid van God, die woord van God wat ons waarheid is. So, baie dankie vir die verduideliking, Henny. Dit is so mooi. So, ek sal graag nou wil sê, manne, kom ons vat nou hierdie stap. In die gees, trek jou gordel van waarheid aan. Trek hom aan. Moenie toelaat dat die vijand nou kom en jou weer terugvat na jou bekommernisse en weer vrees en angs in jou lewe bring nie. Ek sal graag julle wil los met hierdie baie belangrike tekstgedeelte. En weer eens, gaan lees hom en maak hom deel van julle harte. Dit kom uit Johannes 8 vers 31 en vers 32. Luister na die volgende tekstgedeelte, Boetas. Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels. Maar dan vers 32, daai kragtige vers wat sê, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. So Boetas, gaan draai jou gordel van die waarheid en wees vry. Pieter, dankie. Ek wil sommer net 'n praktiese reëling tref. Ons het 'n hele paar tekstgedeeltes vandag aangehaal. En dit sal nou op die skerm verskyn as ons hier klaar is. Ons gaan dit 'n paar sekondes daar plaas. Jy kan sommer 'n foto neem of jy kan dit neerskryf. As jy behoefte het om oor enige iets wat ons vandag gedeel het met ons 'n gesprek te tree, manne@wolgespruit.co.za, gebruik gerus daar die e-pos. Dan sien ons mekaar weer die 16de juli. Ons gaan elke tweede week gaan ons saam met mekaar kuier. By daardie geleentheid gaan ons gesels oor die borsharnas. Ja. Pieter, kan ek vir jou vra om vir ons met 'n gebed te sluit? Met die grootste graagte. Boetas, groete van ons kant af. Kom ons sluit af met 'n gebed. Hemelvader, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat U vir ons gee om ook so te kan gesels oor al die wapenrusting wat U vir ons gee as manne. Maar Here, vandag kom ek deur die Heilige Gees en ek bid 'n seën af voor elke boete wat kyk vandag. Here, U ken hulle hart, U ken hulle omstandighede, hulle situasies. En Here, deur die Gees nou, gee dat hy daardie gordel van die waarheid kan aantrek. Here, en dat hy deur die waarheid te ken, kan vry wees in Jesus naam. Ons seën julle vandag in die naam van Jesus. Amen. Amen.